Welkom by ons goue jare met die uwe André Walters. Ons goue jare is 'n gereelde weeklikse halfuur hier op die gunsteling radiostasie vir ouer mense en hulle kinders en kleinkinders, sodat hulle ook kan verstaan wat die uitdagings is van ouer word. Dag sê, ons het weer een lekker spyskaart vir julle vandag. Ek gesels met een ou vriend, om die waarde te sê, my oudste vriend op aarde. Ons was saam op skool 59 jaar gelede. En ons ken mekaar nou al so lank. En hy het in die diplomatieke diens aangegaan en later ambassadeur van Suid-Afrika in Duitsland geword. Terwyl ek by die SAIK aangesluit het, waar ek die fondamente begin lê het vir my armoede in later jare. Nou ja, Albert van die Kerk is 'n bestuurskonsultant. Hy gaan met ons gesels oor hoe 'n mens die ouer word proses kan bestuur. Baie interessant hoor, dis in ons profiel geleef vandag. In die nostalgie geleef luister ons na die Soweto Gospel Koor met die mooiste opname van Amazing Grace wat ek nog ooit gehoor het. En al die groot sangeresse het dit al aangepak. Dan François Stemmet met sy boererate is weer terug. Dit is Profiel. Profiel kyk elke week na organisasies wat daarop ingestel is om ons ouer mense te help. Dis regtig vir my een van die aangenaamste ondervindings in my hele loopbaan om my oudste en beste vriend Albert van die Kerk by ons goue jare te verwelkom. Dag sê daar Albert. Dag sê vir jou. Ek net gou vir mense 'n bietjie agtergrond gee oor jou en my vriendskap. Albert en ek was kamermaats op Jan van Riebeeck Hoërskool gewees in standaard 10 en daarna was ons kamermaats op Stellenbosch eerste jaar gewees en toe het Albert by die diplomatieke diens aangesluit en ek het by die SAIK aangesluit waar ek die fondamente van my latere armoede begin lê het. Albert, is dit een goeie beskrywing? Dit is een goeie beskrywing, maar en toe word jy Suid-Afrikaanse ambassadeur eers in Israel, waar ek vir jou kom kuier het, en toe in Duitsland, nee? Nie altyd, nee, ek was een junior in Tel Aviv, maar ek was later ambassadeur in Bonn, ja. O ja, in Bonn, ja, ek het nooit vir jou kom kuier in Bonn, nie. Nee. Luister Albert, ek wil net dit ook nog vir ons luisteraar sê. Albert staan nog in die tuig, al is hy so diep in sy 40s, bedryf hy nog steeds sy eie maatskappy as 'n sakekonsultant, maar hy gesels met ons goue jare as 'n persoonlike konsultant vir ons ouer mense oor hoe ons ons lewens kan help beplan, dat ons beter lewe en gemakkeliker lewe. So, Albert, jy is altyd vol stories oor jou navorsing en so meer, en die nietste ene, wat jy tiny habits noem, klein gewoontekies, stimuleer my nogal baie. Wil jy ons daarvan vertel? Ja, mens, eerst een bykie achtergrond, André. Oké. Okay. Daar is drie vlakke wat mens in gedachte moet hou. Die eerste ene is, ons het allemaal twee systeem brein. En die ene kant het ons baie diepdenkende, stadige brein waarmee ons dagelijks werk, waarmee ons dink. En dan het ons aan die andere kant een automatische brein. Wat eindelijk die taak van die werkende brein verlig. In die sin, dat die meeste van wat ons doen, doen ons eindelijk automatisch per gewoonte. Die nietse ontwikkelinge oor die onderwerp is, mens moet een punt daarvan maak om meer nieuwe gewoontekies te skep. En die skep van een nieuwe gewoonte is een vaardigheid wat mens kan aanleer. En vooral as mens een betere lewe het, of as jy ouder word, is die skep van nieuwe gewoontes baie, baie nuttig. Want dit verlig die druk op jou werkende brein om dinge te onthou. Maar jy moet het doelbewus, en die beste manier om dit te doen, is om doelbewus
nuwe gewoontekies te skep wat jy knoop aan bestaande gewoontekies. Die bestaande gewoonte word die anker vir die nuwe gewoonte. Byvoorbeeld, as ek in die badkamer is of nadat die ek sê weer nadat ek my tande geborsel het, flos ek een tand. Aha. En ek sien, dis net een tand, dis nie my mond nie. Ja. Dis nie al my tande nie. En dis 'n gewoonte wat reeds bestaan, want ek gaan badkamer en ek borsel my tande. So nadat ek my tande geborsel het, flos ek een tand. Ja. Of nadat ek in die huis ingestap het, hang ek my sleutel op haak. Altyd dieselfde plek. Ja. So outomaties as jy daar verby stap, gaan jou outomatiese brein vir jou sê, "Ah, ek kom nou die motorhawe uit die garage uit en ek hak nou my sleutel op." Ja, jy hoef nie te dink waar gaan ek nou my sleutel sit nie of waar ek hom gesit nie. Ja, nee nee, dit nie. Jou outomatiese brein gee vir jouself 'n instruksie om hom op te hang. Jy moet net onthou, jy doen net vir 3 dae of 5 dae met jouself leer. 3 dinge op 'n slag, 3 klein gewoontjies op 'n slag. Ja. Nadat ek dit gedoen het, doen ek die volgende. So nadat ek ingestap het by die huis, hang ek my sleutel op. Outomaties gaan jy dit begin doen na 5 dae. Ja. Of nadat ek my koerant in die huis ingedra het, doen ek die volgende. So gebruik bestaande gewoontjies wat die anker word van die nuwe gewoontjie. En jy sal agterkom as jy eers die vaardigheid aangeleer het. Ek het in oor 10 keer omtrent 30 nuwe vaardighede bygeleer, Tony Harris. Ja. Wat almal vir my help in my dag, want byvoorbeeld ek hou nie van leerseer van papierwerk nie. So al wat ek sê, nadat ek my dag eindig by die rekenaar, plaas ek my hand op een stuk papier. Dis al wat ek sê. En daai, ek plaas hom natuurlik, doen ek iets van daai stuk papier, ek leerseer hom. Ja. En as ek 2-3 papiere lees, sê ek hulle sommer ook, maar ek sê dit nie, want ja. Ek maak dit klein, want klein is maklik. Jy moenie jou brein oorweldig nie. Mm-hmm. Nou die tweede vlak wat baie belangrik is vir die aanleer van klein gewoontjies, ons het almal ontdekkings en verdedigingsvlak. Alles in die lewe wat vir jou lekker is, sit jou in die ontdekkings kant. Ja. Die dekkingskant sien jy nou uit, want dit geef jou klein beloning. Ja. Maar wat jy nie hou nie vir is enig iets wat vir jou bedreig. So jy moet seker maak dat as jy nuwe dinge wil leer, moet dit nie bedreigend groot wees nie. Jy moet dit so maklik maak dat dit outomaties geplaas word deur jou in die ontdekkingskant. Ja. So as jy iets wil bestudeer, byvoorbeeld 'n boek, dan dink jy, "Jesus, want dit is 'n dik boek en ek moet nou deur hierdie ding lees en dit gaan my 3 keer so lê." Sal my in 2 weke vat. Jy sien nie dit nie. Die klein gewoonte is die volgende. Wanneer ek my boek optel, lees ek 'n bietjie. Uh-huh. Dis al. Uh-huh. Want as jy 'n bietjie begin lees, gaan jy bietjie meer lees. En dan gaan jy nog 'n bietjie meer lees. En voor jy weet, jy klaar gelees. Ja. So jy bou 'n gewoonte om wat te doen. Albert, ja, hou maar een maklike gewoonte. Een maklike ja. Gewoonte. Luister, hou 'n bietjie vas aan jou gedagtegang. Dit tref my nou net, jy weet. Ek het meer as 40 jaar gelede op 'n rook. En die manier wat ek dit reg gekry het, is elke slag as ek lus was om te rook, het ek 'n lekkertjie in my mond gesit. Dis presies. Jy weet, so jy kan ook gewoontes verander. Jy kan verander, maar... Die man wat sy geleer het om Tony Harris te bemeester, sy naam is DJ Falk. Ja. Hy is van Stanford, Amerika. En hy sê hy is in die besigheid om nuwe gewoontes te skep, nie om ou gewoontes te verander nie. En daar is groot verskil tussen 'n bouer van 'n nuwe huis en 'n afbreker van 'n ou huis. Ja. Dis twee verskeie professies. Daar is teorieë wat sê dat jy kan nie eintlik 'n ou vaste gewoonte verander nie. Jy kan 'n nuwe brug oor hom bou. Jy kan hom onderdruk, maar as jy dan die nuwe gewoonte nie deurvoer nie, as jy nie hou by jou nuwe gewoonte nie, dan na 'n tyd verskyn jou ou gewoonte weer van onder af en dan as jy weer terug in jou Albert, kan ons hierdie is vir my regtig baie interessant en ek glo vir ons luisteraars ook. Kan ons volgende week 'n bietjie verder gesels, want dit is nogal klomp dinge om skielik baas te raak. Kan ons volgende week verder gesels? Ons kan miskien 'n paar voorbeelde gee van goeie gewoontes of verskeie vlakke. Baie dankie. Wat die meeste mense het so interesseer. Tot volgende week, my maat. Hoor, tot ziens. Tot volgende week. Dankie, tot ziens.
Ek het die Soweto Gospel Koor beloof met Amazing Grace. Hier is dit. Die Soweto Gospel Koor, Amazing Grace. Ietsie wat ek op die internet raak geloop het. Julle kom seker achter, ek besteed baie tyd op die internet, maar hierdie is die moeite waard. When things are grim, I think of a letter I once read. It was written by an old, sad man to his favorite nephew. I forget the nephew's name, but the man's name was Michelangelo, and the note, translated from Italian, was dated sometime in the early 1560s. A life of immense physical effort and psychic torment was taking its toll on the greatest sculptor of the Renaissance. His tone was deeply glooming, and through a catalogue of small setbacks, a picture emerged of someone who felt that everything was gradually
depressingly going to hell. The price of marble was rising. The deadlines were impossible. The patrons were Philistines who couldn't tell a Pieta from a pizza. And then he wrote something that I always come back to when life seems particularly difficult. He said, "Ah, nephew, these are not good times to be an artist. I found it a deeply affecting insight into a certain kind of soul, perhaps my own. It is a soul that slowly convinces itself by collecting small disappointments, fabricating a pattern between them, and then mistaking the imagined pattern for some kind of truth, that things have never been this bad. It is a powerful urge, strong enough to convince one of humanity's greatest artists that the late Renaissance was a bad time to be making art. Kan jy dit glo? Of course, said the article, the elderly have been giving up on the world since the first geriatric Homo erectus, 30 years old and ready to be tossed to the hyenas, shook his fist at all the damn youngsters with their newfangled gadget called fire. If raw carrion was good enough for my dad, it's good enough for you. The poetry and art of our species is full of resignation and despair, of disappointed souls, allowing themselves to mourn the death of civilization, of love, of beauty, of hope. Perhaps it's how we deal with growing old and facing the slowly dawning realization that things end utterly. Sometimes, though, it might just be plain delusional." Die skrywer gaan voort en sê, "I fully concede that I might be finding patterns where none exist or making my own anxieties for something more universal, but I don't think it's an exaggeration to say that the global mood seems foul." Ons moet anders sê, dis die einde van die dag en al die soort van dinge, nê. Daar is negatiewe praat. Ek herhaal wat hy sê, "I don't think it's an exaggeration to say that the global mood seems foul. To brush against the news on any given day is to come away soiled by an oil slick of misery. The planet is going up in smoke. Everyone is a crazy fundamentalist with a gun. Police forces are private armies. Sociopaths run countries, and gentle, funny people are hanging themselves. All day, every day, one simple message hammers at our sensibilities. We are just the worst." It's easy to believe that message. The evidence seems overwhelming. "But," said his graver, "it is simply not true. By various yardsticks, the world as a whole is a less awful place right now than it has been, well, ever. Certainly there is no shortage of astonishing wickedness, but step back from the bloody minutiae of breaking news and one catches a glimpse of a planet on which murder and slavery are illegal, where reports of torture horrify us because torture is something we have largely left behind in the killing fields of history, and where protesters and pundits use words like Holocaust and genocide to condemn what kings and generals of the last 5,000 years would have described as a quiet day at the office." Mes kan nie help om te glimlach nie. Dan sê hy, "Consider Operation Meeting House in 1945, in which American aircraft showered Tokyo, a city made largely of wood and paper, with napalm spraying cluster bomblets. More than 100,000 people were killed and 1 million injured in 48 hours. If that information feels oddly difficult to grasp on an emotional level, it might just because you and I have no experience of a planet on which 100,000 people can be deliberately burned to death in 2 days in a major metropolis. And that surely is evidence of some kind of slow progress, some small consolation. So, if the world is a kinder place than it has ever been,
Why does it seem to grind against our spirits so much more cruelly than ever before? An obvious culprit is the electronic media. But I suspect the main problem is not the content of the news, but its context. We know how to hear about awful events. We've done it for millennia, craning against the murmur of the crowd to hear the messenger. But to receive news of awful events while alone, sipping a cappuccino on a sunny street, infects that news with a kind of insanity. And so, touched by that insanity, we assume that the world is going mad. And we never suspect that perhaps it's merely the way we see the world that is going mad. To unplug from the news is not to choose apathy over conscience. It is to choose sanity over chaos, and to choose to see the world as it is, slowly, painfully, ever spinning towards something better. Shoo, there's no mournful, no. Onderhoud van die week. Een gezellige en lekker kuier met bekendes. Onderhoud van die week wordt moontlik gemaakt door Retirement Zone voor onafhankelijke, onpartijdige en gratis raad oor koop en verkoop en aftreeorde reg oor die land. Nou, hier is een heerlijke verrassing. Ben Kreur. Dag sê daar, Ben. Hallo André, hoe gaan dit? Dat gaan altijd goed, en met jou? Nee, heerlijk, heerlijk. Ben, jy is nog steeds geweldig bezig. Ja, weet jy André, ouder ek word, hoe meer werk krijg, is nogal lekker. Ja, dat is goed man, ek is blij om het te hoor. Jy werk nou aan die binnenlanders, nee? Dat is recht, ek is in binnenlanders, ek is nou al 3 jaar daar, en hopelijk gaan ek nog voor 1 jaar of 2 daar kan ek terug. Ja, Ben, onthou jy die dae, die lekker dae van oorklankings, wat ons gereeld werk gekry het, en in elke maand een betalingkie ontvang het? Ek onthou het baie goed, André, ek het nou die dag met Richard van die Westhuizen daar oor gesels, jy weet, dit was ja. Ek een lekker dae daai, want as jy groepsopname gehad het, wat jy nou die achtergrond klanke moes invul vir die ouwens wat in die mark rondloop, of die ouwens wat op die stasie staan en so, en dan die geleentheid gehad om al die ouwe pelle weer raak te loop, en dan sit ons so 10, 15 van ons sit en twak praat, dan gaan jy in een roese moes jy so bykie, en dan sit jy weer so bykie in rus en twak praat, en ons, dit was baie lekker dag gewees. Ja, ach, in die heerlijke radiodramas, die radiotheaters en die meesterdramas en al die goed. Ja, ek was nog op skool gewees toe ek al met radiodramas begin het. Ek was in standaard 8, standaard 9, toe het ek in een tiener atelier drama opgetree, ding met die naam van Die Tydren, wat geskryf is deur, ek praat nou onder korreksie, Leroy Steenkamp. Ja. Sy story van die onderwijzer wat een ou Morris vat en dit in een tydren motor verander en ek gaan rij in een tydren saam met 2 van sy skoolseens. Ja. En ek was een van die schoolseens geweest. Dit was my eerste bekendstelling aan radiodrama. En sê dat die baie daarvan gedoen, maar heel te mal te min ongelukkig. Dit was Ben Kreur, wat so lekker by ons gesels, hier in ons goue jare. Volgende week is hy weer terug, wanneer ons verder sal gesels, oor sy merkwaardige loopbaan. Hy talent moet uit, nee. Wil jy koop of verkoop in 'n aftreeoord vir jouself of jou ouers? Ons goue jare het vastgestel dat baie mense hulle hare wil uittrek oor oningeligte besluite wat hulle gemaak het. Ek waarborg jou, by Retirement Zone sal jy die beste, mees onafhanklike en onpartydige raad verniet kry oor jou aftreeoord koop en verkoop behoeftes, reg oor die land. Besoek hulle sommer nou by www.retirementzone.co.za vir ware gemoedsrus. Boederate met François Stemmet. Waar oor gesels ons vandag? Man,
noem een mens medical properties. Die wat? Medical properties. O, medische eienskappe. Ah, baie dankie. Nou, jy het gevra, ek moet praat oor die medische eienskappe van suurlemoen. Aha. Nou goed. Daar was eintlik vir versoeke op ons Facebook bladsy gewees. Dat mense wil graag hoor, wat dink jy van suurlemoen? Man, ja, suurlemoen, ek sê altyd, almal wat 'n huis het, moet 'n suurlemoenboom hê. Ja. Ek het ook een. Maar kyk, omdat suurlemoene so suur is, amper soos party mense. Ja. Sorry hoor. Gebruik ons het gewoonlik saam met ander dinge soos in marinades byvoorbeeld. Nou as jy die natuurlike skoon suurlemoen kan gebruik, ja, dan is natuurlik nog vir jou baie beter. Maar nou ja, kom ons praat oor wat suurlemoen vir jou kan doen. Ons weet natuurlik dat die meeste vrugte en groente 'n magdom dinge vir jou gesondheid kan beteken. Maar kom ons konsentreer nou op die suurlemoene. En onthou, ek is nie 'n dokter nie. Ek stel eenvoudig net belang in wat die natuur vir ons gee. En dis in die eerste plek vir my logies dat die Here dinge op die aarde geplaas het om ons gesond te hou. Ons moet dit net gebruik. Met ons sluit jy al die diere en die voels en insekte en alles in. Precies. Precies. Ja. Hulle het altyd gespot en gesê, wortels eet vir jou oë. Ja. En toe sê ek vir iemand, man, is dit nou al bewys? Toe sê, natuurlijk, en jy hulle haas met die bril gesê. Ons kom nou hier op die natuurlijke dinge wat op die aarde geplaas is, André. Maar nou wil ek sê, en ek sê dit wetende, dat die mense my lewe vir my kan moeilik maak, as hulle nou vir my kom sê, hey, jy het ons beswadder. Maar die medische bedryf... Ek kom op dik toe, ek is allergisch vir suurlemoen of iets. Nee, ek praat van die medische. Ons hulle pomp 'n klomp gif in ons keel af. En dan skryf hulle iets voor om die neeweffekte te behandel en dan iets om die neeweffekte te behandel van die ding wat die neeweffekte van die eerste ding moet behandel. Jy weet, dit is 'n bose kringloop. Maar suurlemoene, almal, en ek dink ek kan sê sonder vrees vir teenspraak, mans ook, is toch bewus van hulle gelaat. Ja. Complexion. Ja. Vitamine C beveg velprobleme. Dit help jou gestel om kollageen te vervaardig, wat die ondersteuningssysteem vir jou vel is. Ja. So, ek wil amper vir jou sê, al doen hy net dit. Maar dis ook jou gewrigte. Korrek. Nou, die voorkoms en die ontwikkeling van astma is minder by mense wat hoë dosisse van vitamine C inneem. Hier geweet. Dit nie geweet. Sê jy. Ai, o Frans, ek probeer nie 'n tweedehandse kar in jou verkoop nie, maar ek wil vir jou sê, ek geniet ons gesprekke oor boererate geweldig baie. Dankie my ou maat. Volgende week is Frans weer terug, waar hierdie gesprek oor suurlemoene weer voortsit. Dit was François Stemmet, wat weer baie lekker gesels oor boererate. Wel is nou amper weer tyd om op my dobertedepel te spring, die beraad soos ek sê, en daar trek ek. Maar voor ek die pad vat, wil ek net gou ons webwerf adres gee waar een mens kan luister na vroeëre episodes van ons goue jare. En dit is www.facebook.com/ Ons goue jare, een woord, klein lettertjies. Nou ja, tot volgende week, hou kop, hou koers en hou uit.